Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir elke een van julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het 'n baie baie goeie nagrus gehad en ek bid dat julle dag sommer net gevul sal wees met net die mooiste en die beste. Vader, dankie. Dankie dat ek vir my boetie en sissa kan bid. Dankie vir die tyd, liewe Here, wat ek het om vir hulle te kan bid. Here, baie dankie vir 'n nag van rus in ons lewens. Dankie dat ons goeie rus kon inkry, dat ons gespaar is deur die nag om so hierdie dag te betree met U, Vader, wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, my gebed is om asseblief U hand oor my boetie en sissa te hou. Ek bid dat hulle 'n goeie dag sal hê. Ek bid dat hulle 'n mooi dag sal hê. Vader, mag hulle dag gevul wees, Vader, met sukses. Mag hulle dag se uitkoms voorspoedig wees. Ek bid in die kosbare naam van Jesus, vul elke een met bonatuurlike krag om alles te kan doen en alles te kan afhandel wat hulle moet doen vandag. Here, my gebed is ook om vir elkeen te vul met wysheid. Wysheid, liewe Here, wat van U afkom, om besluite en keuses te maak op die regte manier, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vanoggend om asseblief vir elke een te beskerm en elkeen veilig te hou deur hierdie dag, asseblief, Heer. En Vader, dan kom staan ek vanoggend voor U. Wel, eintlik sit ek, maar liewe Here, ek kom pleit by U. Vader, hierdie aaklige siekte wat so uitgebreek het onder die beeste en onder die koeie. Here, ek kan my nie indink hoe moet dit vir daai dier voel om so siek te wees nie. Here, ons mense is bevoorreg om te kan sê waar ek nie lekker voel nie en dat ek nie lekker voel nie, waar ek seer het, maar hierdie diere kan nie. Here, dis hartverskeurende om te dink hoeveel koeie en hoeveel beeste nou al moes van kant gemaak geword het as gevolg van hierdie siekte. Vader, ek bid in Jesus Christus naam. Ek bid vir hierdie boere wat moedeloos is. Ek bid in Jesus naam vir hulle wat al hulle lewe geneem het, vir hulle wat moet ontslae raak van hierdie diere. Vader, gee asseblief hulle nuwe moed, dat hulle sal weet, Vader, U bly nog steeds in beheer, al voel dit nie so nie. U is nog steeds met hulle, al voel dit nie so nie. Vader, ek bid vir geloof op 'n vlak, liewe Here, wat ons nie sal verstaan nie. Ek bid in Jesus Christus naam vir vertroue in U, Here. Vader, U het wel die pla laat plaasvind oor Egipte, maar U het dit ook weggeneem. En ek bid in Jesus naam dat die wortel van hierdie siekte geïdentifiseer kan word, liewe Here, sodat hierdie siekte uitgeroei kan word in die naam van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, dat die regte behandeling, die regte medikasie voorberei sal word. Asseblief, Here, ek smeek dit in Jesus naam. Kirandaraba shandala baria satanda. Kirandaraba yondola barandaraba shandala karia satanda. In Jesus Christus naam. Asseblief, liewe Here. Dankie, Vader, dat ek dit voor U kan neerlê. En ek smeek U, Here, asseblief, laat die genade ook oor hierdie diere wees. En liewe Here, ook so oor hierdie boere, in Jesus Christus naam. Ek bid dat dit sal stop in Jesus naam, dat hierdie siekte nie meer verder kan versprei nie. Asseblief, Here, in die kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en gaan julle wel. Totsiens.